Ik wonder dat het zo makkelijk een lied leer, en daarom heb ik toch nog een nieuwe eerdekie uitgehaal vir oggend, wat ons aan die einde van die dienst wil sing, en hierdie lied sê, Shalom my vriend. Het is eindelijk een lied, Shalom beteken, mag die vrede van God, maar nou nie net vrede, mag jou hele leven, algehele vrede hê. Dis eindelijk wat het beteken, en Lizette gaan hom vir ons speel, ons gaan hom so een keer deur, twee keer deur sing, en aan die einde van die diens weer. Zodra ons vir allemaal een plekje gegee, dan gaan ons die Onze Vaders sing. Dis die lied wat die Heere vir ons geleer het, en met daar die lied wil ons vir ons sê, hy is die een wat ons vasthou, hy is die een wat vir ons liefde gee, hy is die een wat in hierdie ochtend vir jou raak sien. Kom ons staan en dan sing ons hierdie lied. Oh.
Goeiemôre almal. Dis sommer 'n wonderlike geleentheid om nou ook die wat 'n bietjie later ingekom het te kan welkom sê. Mag jy die liefde van die Here op 'n besondere wyse ook ervaar vanoggend en dan ook vir die persone wat aanlyn ons erediens kyk. Ons eredienste word aanlyn uitgesaai omdat baie van ons bejaardes ook in die winter nie altyd kan kom en so nie, so ons wil graag die woord vir almal bring. Maar ook vir besoekers, ons het ook mense wat van ver af ons dienste kyk en ons wil vir u sê baie, baie welkom. As daar besoekers by ons is vanoggend, hoop ons dat u die liefde van die Here ervaar en die vriendelikheid van ons gemeente ook. Namens die kerkraad wil ek net 'n paar van die aankondigings uitlig en die eerste is môre aand het ons 'n bus van hoop vergadering, want ons soepspots begin weer en dit is om 6:00. Nou wil ons vra, as jy vir ons kan noedels bring en ook komberse, sal ons baie bly wees. Maar almal wat betrokke wil wees daarby, 6:00 môre aand, sommer hier in die Koinonia gebou. Die tweede is ons bazaar. Dit is natuurlik 30 Julie. En verlede week het ek gesê, van verlede week af is elkeen in die gemeente 'n spietkop. En wat dit beteken is, jy moet iemand beboet. Nou, daar is nou nie boetevormpies hier in die blaadjies vir oggend nie, maar ons sal volgende week weer hê. Dit sal so geel vormpie wees. En die gedagte is dat jy bietjie luister na wat jou vriende sê en kyk wat hulle doen. En as daar iets humoristies is, dat jy dan die boete sal uitskryf en dan somme gou gaan gee. Ek gaan byvoorbeeld 'n voorbeeld gou gee. Hierdie week het, ek gaan nou nie haar naam gee nie, want is een van die, ach, maar ek kan maar haar naam gee, want is so mooi. Dis Louise Botha, sy het kantoor toe gekom, die deur was toe gewees, en die volgende oomblik, of sy was in die kantoor, en Jaco, ons jeugwerker, was buite, en toe hulle geluid die deur oopmaak, toe skrik Louise, en julle weet wat gebeur as jy skrik. Jy sê 'n woord, 'n woord wat jou ma gesê het, jy nie mag sê nie, maar toe sê sy, o my koei, en dadelik, sy was nog eers by die huis nie, toe het ons vir haar 'n boete geskryf, omdat sy dit so mooi kan hanteer, want as dit die predikant was, het hy definitief 'n Griekse woord gesê, van skrik, maar Jaco het gelukkig niks gesê nie, hy het te vinnig of te veel geskrik, en Jaco sê in elk geval altyd net, sorry, so, sê dit maar vir hom ook, so, die gedagte is, dit moet iets moois wees, en wat iemand opbou, en dan gee jy vir hom die vormpie, of jy gooi het in sy posbus, hy kan dan self besluit om sy boete te kom betaal, of om die toring te klim, as hy wil, as hy nie wil betaal nie, moet hy ongelukkig, of sy die toring klim, en dis nie so maklik nie, vriende, ag, is sommer maar net om ons bazaar bietjie te promoveer, en dan is daar bestanddele lysie, as jy by die winkel kom, ek weet, joh, die goed is so duur deesdae, en ons gesinne moet maar alles doen om hulle begrotings te laat klop, maar jy kan dalk ietsie koop, bring het saam vir ons, dit help dat ons dan nie al die goedjies hoef te kry vir die bazaar nie. Ons Pinkster is 29 Mei tot 1 Junie, en dit gaan regtig 'n baie mooi geleentheid wees, saam met prof Jan van der Walt. En die tema is, deur die krag van die Heilige Gees, word die lewe 'n fees. So ons nooi vir die hartlik uit vir daardie geleentheid ook. Dit gaan 6:00 in die aande wees. Nou gelykertyd gaan ons vir die kinders se Pinkster hou. En al die ma's en so, jy gaan vinnig weer by die huis wees, want dit gaan nie langer as 'n uur wees nie. En dan kan die kinders nog 'n bietjie reg wees vir die aand om te gaan slaap. Ons doen Bybelstudie oor die Heilige Gees en dit is dinsdagoggende om 9:30 en woensdaagaande om 6:30 wat ons daar die geleentheid het. Ek weet daar staan 7:00, maar is 6:30. Vir ons huwelikse herdenkings, baie geluk Polla en Tessa de Jong, 35 jaar, Clive en Susan Vroe, 42, Laurens en Rita Geldnys, 19, Sakkie en Ansie Steyn, 47, Michael en Marleen Vermaak, 20, Ben en Lindy Barnos, 21 jaar, Adrian en Wanderie Elenveld, 5 jaar, Frans en Cora de Beer, 27, en Trevor en Melinda Nagel, 11 jaar. Baie, baie geluk. Ook vir die ouens wat verjaar hierdie week, hoop ons juist, of jy het sommer 'n wonderlike dag en 'n bietjie aandag.
Vir ons werkende jeug, ouens, daar's woensdaagaande heerlike geleentheid by Breakthrough, saam met Jaco, en kom geniet dit en bring jou vriende saam. Dit het onder ons aandag gekom dat 'n paar van ons mense nie altyd die dienste so goed kan hoor of binne in die kerk mooi kan hoor nie, en daarom het die kerkraad 'n stelsel ook nou gekry waarin mense wat regtig met hulle gehoor sukkel dan so 'n kopstuk kan kry. Ons het aanvanklik net 2 kopstukke bestel wat ons dan by die diensstoonbank sal sit. Indien jy self jou eie kopstuk wil hê, dan sal dit R350 kos. Ons koop die stelsel en die 2 kopstukke en weekliks as daar iemand is wat hom wil gebruik, dan kry jy hom net by die diensstoonbank. Ons sal dit netjies sanitiseer. Maar as jy jou eie ene wil hê, dan is dit R350. Jy kan hom nie by die huis gebruik nie. Iemand vra vir my, kan jy hom by die huis gebruik soos vir die radio of so? En die antwoord is nee. Al waarvoor jy hom by die huis kan gebruik is as jy hom op jou kop sit, dan hoef jy nie te hoor wat jou man of jou vrou sê nie. Dis al waarvoor jy hom dan kan gebruik. Maar hier in die kerk glo ons dat dit vir ons ook vir die persone wat sukkel om te hoor. Ons wil graag hê dat elkeen die woord sal hoor. Die persoon wat dit onder my aandag gebring het, vir my kom sê en toe vra ek, want sy kan niks hoor nie, en toe vra ek, maar hoekom kom jy kerk toe? En toe sê sy, maar al die jare daai saam wees, en dit het net by my die besef gebring, so dikwels weet ons nie, so asseblief kom sê vir ons, ons wil graag hê dat elkeen moet duidelik kan hoor. By ons gebedslys vra ons voorbidding vir Piet Gous. Hulle gaan môre sy ander been ook amputeer. Hy's 'n suikerleier en hulle het eers gesukkel met die een been en vir lank het hulle nou gesukkel met die tweede been, maar môre gaan hulle daardie been amputeer. En ons wil vra dat jy asseblief vir hom sal bid, vir hom en vir Sari, sy vrou en sy kinders. Tannie Maritjie Labeskaghni, dit is nou Arina Greef se moeder. Sy is 'n oud predikantsvrou daarvan na Makwaland af ook, en Tannie Maritjie is ook baie siek. Dan Rudy Liebenberg is 'n vriend van my, en hy is oom Mike Slabber se skoonseun. Hulle is in die Kaap, maar Rudy is hierdie week met kanker gediagnoseer, en ons wil vir Rudy en vir Anne Marie, hulle dogter is Anne Ronay en hulle het ook 'n seun, ons wil vir hulle hele gesin sê baie baie sterkte, ook met die behandeling wat nou moet volg vir Rudy. Oom Dirk Delaguerre is baie siek in Medikliniek Hospitaal. Bid asseblief vir hom, hy het ook COVID. Tannie Ans Visagie en Susan Legransie, dis nou 'n ma en dogter, hulle is albei in die hospitaal. Verskillende hospitale, maar dit gaan daar 'n bietjie beter met hulle ook. Ag, en dan het ek vanoggend ook sommer net vinnig gehoor Enrico en Sunay, is hulle hier, so wil hulle nie net hulle hande opsteek nie, of is hulle in die moederskamer? Enrico en Sunay, waar is hulle? Skies, ai, ek kan nie eens sien nie. Ag, wil julle hier voorkom staan nie? Ek weet ek sit julle nou op die spot, man, maar dan verduidelik sommer gou. Jy weet, dis 'n paartjie wat ek ook getrou het, en toe die Here vir hulle 'n klein seentjie geskenk. Sy naam is Ricardo. En toe Ricardo gebore is, toe was daar baie komplikasies. En hy was baie siek. En ons was bang ons gaan hom verloor. En ons het vir die Here gevra, Here, ja. En die Here was vir ons goed. En dis hoekom ons vir hom wil dankie sê. En ek wil graag hê dat ons as gemeente vanoggend vir hulle as ouers ook sal bid. En ons kom vanoggend en ons sê vir die Here dankie. En ons bid dat sy pad vorentoe 'n pad sal wees wat die Here sal ken, want hy het 'n ma en 'n pa wat die Here ken. En dat hy sommer 'n wonderlike pad saam met die Here sal hê. Kom ons bid saam. Vader, ons vra so baie. En jy onthou toe Sunay ingegaan het en haar baba gehad het, het die klein Ricardo vir ons gegee, vir hulle, die grootste geskenk wat 'n mens in die lewe kan hê. En vanoggend wil ons dankie sê. Dankie dat jy hierdie seentjie vir ons gespaar het.
Dankie Here dat hulle gelukkig kan wees as pa en ma en dat hulle volgende in die kerk kan wees en dat ons saam as gemeente en saam met hulle en hulle ouers en familie ook kan dankie sê. Dat ons kan weet, U het hom op 'n kosbare wyse geweef, soos wat Psalm 139 sê, en U stap saam met hom. En nou wil ons bid dat U hom sal aanraak. Here, dis winter en hulle kry maar verkoue en al die goeie en party moet hulle ook kry om hulle sterker te maak, maar wil U in alles vir hom gesond hou en vir hom sterk hou en vir hulle as papa en mama, vir hulle baie naby en seën vir hulle met die liefde. En nou kom ons en saam met hulle en as gemeente kom sê ons vir U as ons Here baie baie dankie. Ons loof U vir die goedheid in Jesus se naam. Amen. Baie dankie en sterkte vir julle. So lekker om julle te sien, hoor. Daar sê Nou vriende, kom ons word net so 'n oomblikie stil en dan gaan ek vir ons lees uit 2 Korintiërs 4 vers 16 tot 18 waarin daar so ietsie van die lewe vir ons gesê word. Om hierdie rede word ons nie moedeloos nie. Al is ons uiterlik besig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag nuut gemaak. Ons swaar kry in hierdie lewe is maar gering en gaan verby en dit loop vir ons uit op 'n heerlikheid wat alles ver weg oortref en wat ewig bly. Ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare, want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare is ewig. En hy wat dit sê, groet jou vanoggend met sy liefde en met sy barmhartigheid en met sy genade. En dit is God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Jy het so lekker saam gesing en nou gaan ons weer eens 'n lied sing terwyl jy staan en ons sing U is die lig wat in die donker skyn. U is een wat 'n verskil maak in ons omstandighede.
Kom ons sit net so en dan bid ons net saam. Here, ons sing ons bly by U tot in ewigheid. Maar U het gesê in Matteus toe U hemel toe is, het U gesê ek bly by julle vir altyd. En ek sal my Gees stuur sodat hy by julle kan wees en in julle kan wees, sodat julle krag kan ontvang en my getuies kan wees. Baie dankie daarvoor. Baie dankie dat ons kan weet, U is oomblik vir oomblik, is U by ons. Ja Here, en dat U wat die donker verdryf, dat U die lig is wat vir ons die pad moontlik maak. En as ons nou die woord gaan oopmaak, dan wil ons sê baie dankie, want dit is 'n woord van lewe, dit is 'n woord van wysheid, dit is God se woord. En daarom weet ons Here, dat U daarmee vir ons 'n mooi pad wil uitwerk. Ons gebed is dat wanneer ons dit nou gaan lees, dat selfs die jongste onder ons dit kan verstaan. Daarom bid ons dat die Gees sal gaan van sitplek tot sitplek, want die ken ons soos wat ons hier sit. Hier is mense wat blydskap het, hier is mense wat seer het, hier is mense wat wonder hoe gaan hulle deur hierdie dag, hier is sommige wat eensaam is, hier is sommige wat ook in hierdie môre sit met siekte en wat behandel moet word en wat wonder hoe gaan hulle dit doen. En almal vra, gee vir ons een tree, want dan kan ons beweeg. Wil U gee dat deur hierdie woord ons ook in hierdie môre sal weet hoe U wil hê ons moet beweeg. Ons bid ook vir hulle wat na hierdie diens kyk. Miskien is daar iemand wat sommer net ingeskakel het en wat nêrens iewers geliefdes het wat vir hom of haar vashou nie. Wil U dan ook, Here, in daardie opsig U liefde daar bewys. In Jesus se naam. Amen. Ons gaan lees en uit hoofstuk 1 van Jakobus, die boek van Jakobus. En ons gaan lees vanaf vers 1. Van Jakobus, 'n dienaar van God en die Here Jesus Christus, aan die 12 stamme wat oor die wêreld versprei is, groete. Gewoonlik Paulus, wanneer hy so groet, dan sê hy, mag die genade en die vrede en die liefde van die Here saam met julle wees. Nou Jakobus sê sommer groete. My broers en natuurlik die dames ook, eintlik staan daar medegelowiges. My medegelowiges, julle moet baie bly wees wanneer allerlei beproewings oor julle kom. Want soos julle weet, as julle geloof die toets deurstaan het, stel dit julle in staat om te volhard. En die volharding moet eintlik volgehou word, sodat julle tot volle geestelike rypheid kan kom, sonder enige tekortkoming. As een van julle wysheid kortkom, moet hy dit van God bid, en hy sal dit aan hom gee, wat God gee aan almal sonder voorbehou en sonder verwyt. Maar 'n mens moet gelowig bid en nie twyfel nie, want iemand wat twyfel is soos 'n brander in die see, wat deur die wind aangejaag en heen en weer gedryf word. So 'n mens wat altyd aan die twyfel is en onbestendig is in al sy doen en late, moet nie dink dat hy iets van die Here sal ontvang nie. 'N Gelowige wat arm is, moet hom daarin verheug dat hy sy aansien in God het, en een wat ryk is, dat hy voor God gering is, want die ryke sal vergaan soos 'n veldblom. Net tot sover. En ons tema vanoggend is hierdie gedagte van een treetjie. Daar is 'n ware verhaal van 'n man wat die posroute oor die Andes gevlieg het en by geleentheid het sy vliegtuig moeilikheid opgetel en die vliegtuig het neergestort. En daar in die sneeu het dit beteken dat hy moes kies om te lewe of sommer net daar sit, en hy het gekies om te begin stap. Miskien na in 'n rigting sodat hy iemand kan kry. En hy sê vir 5 dae het hy gestap en het hy beweeg. En die hele tyd het hy gedink, miskien moet ek dit los. Want die koue het hom omring en hy het gedink, miskien moet ek my net oorgee aan die koue. Miskien moet ek my maar net oorgee aan die slaap, want hy wou gedurig slaap. En aan die ander kant het hy gedink, sy vrou en sy werksmense sal hom soek. Iewers gaan 'n geselskap soek geselskap vir hom kry. En toe hulle hom vra, wat het jou in die gang gehou, toe sê hy, die wete dat ek net nog een treetjie moet gee, en nog 'n treetjie. En is elke keer daai selfde treetjie, maar daai treetjie maak dit moontlik
om te kan aanhou beweeg, zodat ik kan warm blij en zodat ik kan voorin toe gaan. En die Heere het gekom en hy het so bepaal dat in een jaar daar 365 dae sal wees, 365 eenhede, wat elke dag nuut is, wat als het ware een nieuwe geboorte is, wat nieuwe geleenthede is, genade stukkies wat vir jou en vir my gegee word, soos wat ons hierdie eenheid wat ons vandag het. Maar kom ons wees eerlik, baie keer is het moeilik. Baie keer is het moeilik om hy een tree selfs uit die bed uit te gee. Baie keer is het moeilik as jy dink wat wacht vir die dag vir jou. Baie keer is het moeilik as jy weet daar is een klomp goed wat moeilikheid is en waarmee jy, of wat jy moet vuis, soos wat die jong mense baie keer sê vir die dag. En terwyl onsekerheid ook baie keer deel van jou is. En die vraag is, hoe gee jy die een tree? En Jakobus kom, wanneer hy skryf, dan skryf hy vir die mense van sy tyd en ook vir ons, en hy wil vir ons sê, hoe moet ons daar die een tree gee? Hy begin in vers 1 en hy sê, van Jakobus, een dienaar van God en Christus Jesus. En met die woorde wil hy eintlik sê, ek is absoluut gehoorsaam aan die Here. Daarmee wil hy sê, ek is absoluut nederig voor die Here, dit gaan nie oor myself nie. Daarmee wil hy sê, ek is loyaal aan God en wat hy wil hê, dit is wat ek in my lewe wil doen. Maar daarmee wil hy ook een stukkie trots gee. Want hy sien, sommige groot manne in die Bybel is genoem dienaars van die Here. Moses, Abraham, Isaac en Jakob, die profete is genoem dienaars van die Here. En nou kom Jakobus en hy sê, ek is ook een dienaar van die Here. Want hy sien, dis eintlik die eienskappe wat by jou en by my moet wees. Dat ons volgens sal sê, nee, ek is ook een Christen, daarom is absolute gehoorsaamheid my deel, absolute nederigheid is my deel, absolute loyaliteit en die trots dat ek Christen genoem word. Christen beteken behoort aan Christus. En nou is het so, dat wanneer hy skryf, dan skryf hy aan die Jode wat versprei is, sê hy. Hy sê wat oor die hele wereld, die 12 stamme wat versprei is. Nou hier die Jode is versprei as gevolg van die Babyloniërs wat hulle weggevoer het, die Assyriërs, die Romeine, partij van hulle het sommer ook getrek en geëmigreer as gevolg van omstandighede. So hulle is oor die hele wereld. En wanneer hy eintlik skryf, dan skryf hy vir die kerk van die Here. Dan skryf hy vanoggend vir jou en vir my en vir almal wat die Bybel lees. En wat wil hy sê? Hy wil vir ons kom sê, hoe gee jy daai treetjie? Hoe maak jy het moontlik? Want jy sien, toe hy begin, toe sê hy nie, hoor jy julle al julle gelowiges nie, ek wil net vir julle sê, die Here seën julle uit julle sokkies uit nie. Want dis wat baie mense doen, baie predikers doen dit, hulle rol die rooi tapijt voor die mense uit en sê, nee, jy moet net aan die Here behoort, jy moet net die geld gee, dan gaan ons, jy gaan geseën word. Ek mag gaan kyk op die televisie, hoe dat mense en die mens, kan nie geloof dat mense so sulke goed kan sê nie. Al wat jy moet doen is betaal net 'n sekere bedrag in en God gaan vir jou seën op die rooi tapijt. Jakobus is nie een van daai ouens nie. Hy begin anders. Hy begin met woorde wat ek nie wou lees nie. Want ek wil dit ook nie hoor nie. Hoor wat sê hy? Hy sê julle moet bly wees wanneer daar allerlei beproewinge oor julle kom. En toe dink ek, Jakobus, is dit nou nodig, man? Want hy sien, wanneer hy hier praat van beproewinge, dan gebruik hy een woordjie in die oorspronkelike wat beteken toetse. Julle gaan toetse hê. So jy wat nou klaar uit matriek uit is en wat jou graad al gekry het en jou kursus klaar voltooi het, ek het nuus, daar's toetse vir jou. En vir jou wat besluit het, jy gaan nie universiteit toe nie, jy sê dus om nog verder te leer nie, daar is ouers wat so sê, daar is nog toetse, is eksamentyd. En daai eksamens is goed waarvoor jy kan voorberei nie. Dit is goed wat sommer so oor jou se pad kom. En hierdie toetse is nie so dat jy in sonde kan val nie, dit is om jou spiere sterker te maak. Die woordjie wat hy daarvoor gebruik is die woordjie, soos wanneer die koningin van Skeba kom en sy wil eintlik kom toets hoe Salomo se wysheid is. En wanneer Abraham vir Isaac moet offer, dan is dit dieselfde woord dat die Here hom eintlik toets. En wanneer die rigters
skryf dat Israël, terwijl hulle daar in Rigters 2 vers 22, tussen die ander volkere is, dan vat God nie die volkere weg nie. Hy hou hulle daar sodat hulle tussen hulle gelovig kan wees. Want dis waar hulle die geloof moet leef. En ons ken ons hierdie allerlei beproewings. As ek vanoggend 'n lys moet gee, dan kan ek vir u sê sal ons besig wees vir die hele week. Ons ken dit mos, dit kom in die vorm van hartseer. Dit kom partykeer in die vorm van teleurstellings. Dit kom in die vorm van versoekings wat jou van die pad af wil vat. Dit kom in die vorm van gevare, van opofferings, van finansiële moeilikhede. Dit kom in die vorm van winterdae wat koud kan wees. As jy die venster van jou lewe so oopmaak in die oggend, dan is hy nog valer as wat jy ooit kan droom in vereniging. En die doel is nie om jou te laat val nie. Die doel is om jou te laat vlieg, sê die Bybel. Die doel is nie om jou swakker te maak nie, maar die doel is om jou sterker te maak. Wanneer mens die Tour de France kyk, dis daai fietsry toer daar in Frankryk, dan kyk ek het altyd om die natuur skoon te kyk. Dis die mooiste dorpies waar hulle ry. Maar daai manne wat daar fiets ry, kan nie sommer net 'n fiets gekoop het en gesê ek koop vir my R20.000 of 100.000 rand se fiets en daarom gaan ek die Tour de France goed ry nie. Nee. Hy moet 'n bietjie op die pad gewees het. Hy moet bietjie bulte opgery het en draaie en in nat weer en in goeie weer en in wind. Hy moes geoefen het. En God sê ek laat julle oefen, sodat julle sterker kan wees. Maar terwyl ek het gelees het, toe vra ek, nou oké Here, wat moet die mens dan doen om hierdie een tree te gee? Dit is hierdie een tree, maar is so moeilik, maar wat moet jy doen? En dan sê die Here in hierdie gedeelte, dan sê hy, heel eerste is het belangrik dat julle geloof sal hê. Met ander woorde, jou geloof gaan jou help om daai tree te gee, en wat is geloof? Om seker te wees van die dinge wat ons hoop en om oortuig te wees van die dinge wat ons nie kan sien nie. Hoop is om te dans op die musiek van môre. En daarom geloof beteken om te kan glo dat môre ook beter sal wees. Geloof beteken om 'n vaste vertroue te hê dat God die hekkies wat daar voor jou is, dat hy dit sal skuif. Geloof beteken nie dat jy kits oplossing het vir al jou probleme nie, dat sodra jy klaar gebid het, dat het net weg is nie. Geloof beteken ook nie, dat jy alles sal kry, soos wat jy dit graag wil hê nie, maar het beteken dat jy oortuig is, dat die lewe die moeite werd is. En daarom beteken het nie so seer, dat ons die geloof moet besit nie, maar dat die geloof ons sal besit. En wanneer geloof jou besit, dan beteken dit dat jou hart so vol is van die dinge van die Here, dat daar nie baie plek is vir vrees en vir ander goed nie. En daarom is die eerste wat ons nodig het, is geloof. Die tweede wat hy sê is, hy sê julle moet volhard. En dis 'n moeilike ene, ne? Want die woordjie vir volharding beteken nie net om dit te dra nie. Ok, Here, ek sal dit nou maar dra. Ek sal dit soos 'n man dra. Nee. Dit beteken dat jy het sal vat en dat jy het sal verander en dat jy het sal dra en daardeur aan God eer sal gee. Soos die martelare in die Bybel. Onthou jy vir Stefanus, toe hy gekruisig is, dat hy gesê het, maar ek sien die heerlikheid van die Here. Daarom beteken het dat jy het sal dra, maar dat jy daardeur ook eer aan God sal gee. Daarom beteken volharding dat jy nie boedel sal oorgee nie. Dat jy sal vasbyt, dat jy sal aangaan. Dat jy sal weet dat môre sal dit beter gaan. Al vat dit lank om môre te word. Maar die bron vir volharding is net op een plek. By God self. By die Heilige Gees wat binne in jou is, wat vir jou help om daai treekie te gee wanneer jy nie meer wil nie. Wat het ons derde nodig? Hy sê, julle moet kom tot geestelike rypheid. Geestelike volwassenheid. Wat is dit? Enigste wat ek kan dink wat dit is, dit beteken dat jy dit wat jy wou gehad het, nie kry nie. Maar jy kry dit wat jy, kom ons sê, of kom ek stel dit anders.
Dit is dit wat jy kry, geestelike volwassenheid, is dit wat jy kry, wanneer jy nie kry wat jy wou gehad het. Met ander woorde, jy het seker goed gevra en God sê, nee, ek gaan vir jou anders gee, want ek wil hê jy moet geestelik volwassen word. Geestelike volwassenheid beteken dat jy in die donkergang afloop, en jy kan nie lekker sien nie, maar jy weet, hiervoor is die sitkamer, waarin die son se lig kom. En daarom beteken geestelike volwassenheid, om 'n persoonlike verhouding met die Here te hê. En dis die vraag, die belangrikste vraag vir jou en vir my vanoggend. Het jy 'n persoonlike verhouding met die Here? Ek is oortuig dat die belangrikste ding wat die Here van ons vra, en baie keer kan ons 'n klomp goed gee, maar die belangrikste wat hy vra is, jy moet my ken. Want eendag gaan hy vra, ken jy my? En as jy my nie ken nie, dan ken ek jou nie. En daarom beteken hierdie geestelike volwassenheid, dat jy op 'n punt sal kom soos 'n offer wat gereed is in die ou dae om vir God geoffer word. Dat jy soos die priester gereinig sal wees en dat jy nie ja sal sê vir die sonde nie. Ek wil kom by die vierde en dit is in ons gedeelte sê hy dat jy goddelike wysheid sal vra. Wanneer ons praat van wysheid, dan is dit nie hierdie slimheid van boekekennis of so nie. Hierdie wysheid staan in Spreuke, soek die wysheid soos wat jy silwer sou soek, soos wat jy na goud sal soek. En eintlik sê hy, soek God self. Dit is wat hierdie wysheid beteken, wanneer jy 'n verhouding met die Here het. En hierdie wysheid beteken dat jy ook sal aanvaar dat die lewe soms pyn het. Maar dat geluk jou eie keuse is. Dat jy eintlik op enige plek gelukkig kan wees. Party mense sê as ek net by die see kan wees, sal ek gelukkig wees. Ek het ook al so gesê, want ek is 'n see mens. Maar dis nie waar nie. Daar waar jy is, waar jy nou is, kan jy gelukkig wees. Omdat jou geluk van God afkom. Hierdie wysheid beteken ook dat jy nie al die antwoorde het op die lewensvrae nie, maar dat jy hom ken wat die antwoorde het, wat eendag dit vir ons sal wys. Hierdie wysheid beteken dat jy sal weet dat ons einde is nie 'n hopelose einde nie, maar is 'n einde wat hoopvol is. Dat ons daarmee eindelose hoop het. En daar's 'n groot verskil met dit. Hierdie wysheid beteken dat jy sal weet dat die lewe kan soms stikkend wees. Maar dat die Here Jesus gekom het om daai stukkies op te tel en dat hy hulle aan mekaar sit soos loodglasvenstertjies en dat hy 'n nuwe prentjie maak in jou en my lewe. En daarom mag ons hierdie wysheid soek. Maar dan kom hy met die vyfde. En dis een vir ons almal. Hy sê julle moet gelowig bid. Want wat is gebed? Gebed is om die kraaienes van jou lewe waarmee jy sukkel, sommer net so in die Here se hande te sit en te sê Here, help asseblief om alles los te maak. Maak dit 'n bietjie los. Is amper soos 'n seentjie en sy pappa wat gaan visvang en dan maak sy lyne koeke, maar sy pappa, ag maak dit net gou uitmekaar uit. Want as ek dit doen, die hoeke en alles, hakke ou en so, maar jou pa weet mos hoe om dit te doen. Jou hemelse pa weet. En daarom in die gebed kan jy vra, maar jy moet fokus op die positiewe. En jy moet nie net die negatiewe altyd raak sien nie. Want wanneer jy nie glo nie, sê hy, is jy soos 'n dronkou wat nou aan hierdie kant van die pad is en dan is jy aan daai kant van die pad. En dan word hy maklik raak gery deur die karre van die lewe. Maar wanneer jy bid, mag jy ook vra, omdat jy weet dat God gee in sy goedheid. En hy gee alles in oorvloed. Met ander woorde, vyf goedjies om hierdie tree te gee. Heel eerste, geloof. Hoe lyk jou geloof? Ken jy hom, vertrou jy hom? Tweedens, volharding. Derdens, het ons gesê, geestelike rypheid. Vierdens, het ons gesê, goddelike wysheid. En in die laaste plek, gebed.
En terwijl ik het gelees het en bestudeer het, en natuurlijk kan een mens baie meer sê oor hierdie gedeelte, toe wonder ek maar, hoe lyk hierdie treekie, Here? En toe lees ek iets wat iemand geskryf het, dis anoniem geskryf, maar ek wil graag een paar van die goedjies net vir jy noem, en daarmee maak ek klaar, sal so minuut wees. Hoe lyk hierdie treekie? Hierdie treekie beteken dat jy soms nie jou eie waarde sal ondermyn, deur jouself met ander te vergelyk nie, en dat jy sal besef dat die feit dat ons verskillend is, dat het maak dat jy baie spesiaal is. Tweedens, moenie die mense wat die naaste aan jou hart is, as somme net as 'n gegewene aanvaar nie. Klou aan hulle met jou hele lewe, want dan kom 'n tyd wat jy hulle moet groet. Derdens, moenie dat die lewe deur jou vingers glip, deur in die verlede of in die toekoms te leef nie. Deur een dag op 'n keer te leef, sal jy al jou dae beleef. Nog een, moenie ophou om te gee terwyl jy kan nie, want niks is werklik verby totdat jy opgehou het om te probeer nie. Moenie bang wees om te erken dat jy nie volmaak is nie. Want dis die feit dat ons nie volmaak is nie, dis daai draad wat ons aan mekaar saambind. Moenie bang wees om risiko's te neem nie. Dit is deur die neem van kanse dat ons leer om braaf te wees. En dan, moenie so vinnig deur die lewe hardloop dat jy vergeet wie jy is en waar jy was en waarheen jy op pad is nie. Moenie vergeet dat 'n persoon se grootste emosionele behoefte is om te voel dat hy of sy gewaardeer wil word nie. Moenie bang wees om iets nuuts te leer nie, want kennis het geen gewig nie. Jy kan soveel as wat jy kan jy saam met jou dra. En die laaste, moenie tyd en woorde roekeloos gebruik nie, want jy kan hulle nooit weer terugkry nie. As jy hulle gebruik het tyd en woorde, dan is hulle verby. En die lewe is 'n reis wat jy moet geniet. Want sê hulle, yesterday is history, tomorrow is a mystery, and today is a gift. That's why we call it the present. En in hierdie dag is die dag waarin jy en ek moet beweeg. En miskien sit jy hier en miskien sit jy wanneer jy na hierdie boodskap kyk en jy sê, ja, maar ek sukkel om hierdie een treekie te gee. Bid dat die Here jou sal help, sodat jy daar die een treekie sal gee. Maar, kan ek weer sê, maar, saam met God. Anders is dit 'n tree te vergeefs. Amen. Kom ons bid saam. Here, dit klink so maklik. Een treekie in die koue. Een treekie uit die moeilikheid. En tog weet ons, dit werk nie altyd so maklik nie. Maar dankie, die een treekie beteken tot in God se hand. Want binne in die hande is ons in die brandkluis van die ewigheid. Daar kan niemand oopsluit nie, daar kan niemand ons uitvat nie. Dankie dat ons kan weet, U is die een wat saam met ons loop in moeilike omstandighede. Ja Here, en daarom wil ons bid in hierdie môre vir hulle wat deur allerlei beproewings gaan. Ons dink aan hulle wat siek is en wat geliefdes het vir wie hulle moet versorg, wat hulle veral bejaardes en nie weet, omdat dit so duur geraak het, hoe moet hulle maak nie. Ons wil bid vir hulle wat op hierdie stadium in die hospitaal is en wat veg teen die siekte. Ons wil bid vir hulle wat ekonomiese krisisse het, finansiële krisisse. Ons bid vir hulle wat die verhoudingskrisisse het, wat miskien vanoggend hier sit en dalk alleen sit, omdat hulle geliefde by die huis is en nie kans sien meer nie. Ons bid vir kinders, wat dalk swaar kry partykeer in gesinne. En daarom kom ons en ons vra dat die liefde van die Here vir hulle wat ook deur moeilike tye gaan, vir hulle sal seën. Ons bid vir die gelowiges oor die hele wêreld wat swaar kry. Vader, veral in lande waar die geloof nie toegelaat word nie. Maar dankie dat ons bevoorreg is
Ons kan enige plek u dien en eer. Ons sal bid vir ons kinders wat weer skool toe gaan hierdie week, vir die onderwysers, seën vir hulle en dra vir hulle. Ons bid vir ons gemeenteprogramme, dat die vir ons daarin ook sal dra, al ons goed wat ons beplan, en wil die gee dat ons altyd sal vra wat die Here wil. Here, en dan bring ons elke gesin, en ons vra wil jy hulle omvou, en wanneer hulle deur toetse moet gaan, dat hulle sal weet, hierdie eksamen het ons geslaag, nie omdat ons so sterk was nie, maar omdat die Here vir ons so goed was. Ons bid dan ook Here, dat die saam met Piet gou sal wees, wie se been morgen geamputeer word, wil jy vir hom seën, wil jy gee dat daai wonde gou sal genees, en dat die operasie sal goed afloop. Ja Here, en vir sy familie ook, dat die vir hulle sal dra. Ag, en dan kom ons en ons sê dankie. Dankie vir die liefde, dankie vir die sorg, dankie dat ons kan weet, ons het 'n Vader, wat vir ons allemaal baie lief is. In Jesus' naam. Amen. Vriende, die lied waarmee ons gaan ons erediens afsluit, is een lied waarin ons sê, hoe groot is ons God. Kom ons staan en dan sing ons daar die lied. Thank you.
ontvang nou die seën van die Here. Mag dan nou die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van die Here God self en die teenwoordigheid van die Heilige Gees met die elkeen wees en bly. Amen.